Die bakermat van Springbokke in KwaZulu-Natal. As die Diamantveld se kaptein hulle reeds op die veld gelei het. Kom ons kyk vinnig na die Maritzburg College span. Manana Mabanga vervang vir Mnotshwa en Ngubane in die voorruite saam met Theo Boshoff Eletu Mabanga. Hy is in die nommer 19 trui, maar sal in die slotposisie saam met Jaden Smit sak. David Collenbrander, hy het saam met Rory Stanton en Wasi Mjamwera die kaptein in die lostrio. Rillen Armoed kry geleentheid as 'n skrimskakel tesame met Liema Tsoko. Olwethu Kosani en Amahle Hadebe is die twee senters. Caleb Skeepers en Sika Mkhize tesame met Lieren Sinkfontein is die agterste trio. Die afrigter Nico Breed wat 'n paar veranderinge gemaak het. Hoërskool Diamantveld onveranderd na hulle laaste wedstryd. Bernard Daniels, Jadrian Jacobs en Dian Ellis in die voorry. MG van Greenen, Zoan Rautenbach die twee slotte. Fourie de Klerk en Boshoff, een van die mede-kapteine in die lostrio. Ruben van der Linde, JG van Heerden in die skakelpaar. Jonathan Harding, die ander mede-kaptein, saam met Jaco Bekes die senterpaar. Drian Jacobs, VJ Davids en Clinton Brits die laaste vesting. Meneer Frans Van Odee van die Valke is ons skeieregter vir hierdie saam en kommentaar, die beste uitvoerproduk van KwaZulu-Natal, Zola Mazwe. Ek sal hom nou-nou aan julle bekendstel as Hoërskool Diamantveld hierdie kragmeting vir ons aan die gang kry. Salmi loskram kan kom en dan Van der Linde wat gaan versprei. Harding lang aangee na die diskant toe. Steeds Diamantveld net kort en dis 'n 3, sê die skeieregter. Ons sal nou kyk na die nommer. Naas die man wat die punte aangeteken het, Hoërskool Diamantveld. Boshoff vind hom aan die agterkant van die lyn staan. Rolmaal beweging van stapel gestuur, Diamantveld. Wat vir Maritzburg College 'n bietjie teruggedruk het, dan begin die momentum gekry word. Hier rooi, swart en wit. En dan net kort van die doellyn. Maritzburg College probeer weer, dis 5 punte. Theo Boshoff wat losbreek. Maritzburg College slaan terug hier in Kimberley. College with a kick to come, scores are leveled. Tsoko met die regtervoet tussen deur die pale. Maritzburg College. Maritzburg College doen wel goed die konstante aanvalle te verweer. Agterkant toe word daar gegooi, baie goed ingeneem, rolmaal beweging. Dit is die opsie waarna Diamantveld kyk. Probeer hulle bietjie daar die rigting verander, steeds met die rolmaal beweging, maar nee, hy is afgebring en dan kan hy uitgegee word van Heerden. Brits, Harding, oh no. Sterk loopie deur die binnesenter, steeds Harding op sy eie. Verspot maklik gaan Jonathan Harding oorduik. I did mention earlier on that look out for that pass. JG van Heerden kan hy hierdie keer die 2 punte byvoeg. Diamantveld se voortou te strek tot 5 punte. Sy Gilbert betree. En die vlaag wat hom oorskiet, uitstekende skop. JG van Heerden, Diamantveld Hoërskool. Theo Boshoff reeds 1-3 gedruk vandag vir sy span. Gaan hulle weer na daardie gevaarlike wapen van hulle gaan. En presies dit. Geen twyfel daarin gewees nie as Theo Boshoff die bal in sy hand het, die trein aan die beweeg. Dis rooi, swart en wit. Maar die ligblou is besig om vir hulle te stuit. Theo Boshoff wat daar losbreek net kort. En is die hakker en dan oorgeduik. Nog 5 punte vir Maritzburg College. Rylan Armour. Rylan Armour, the young man. Die man wat die verskil hier kan maak as sake gelyk op is in die Diamantstad met die regtervoet. Ja, die vlaag weer in die lug geskiet. Irema Tsoko, sy tweede suksesvolle doelskop. Van der Linden, van Heerden, lang aangee na die diskant toe in die hande van Enrique Boshoff wat trek. Die mede kaptein, Jonathan Harding. Weer eens Jonathan Harding. 3-2 vir die binnesenter. En die skare op hulle voete hier by die Diamant. Weer Viamvera. Moet die bal inneem. Weer die rolmaalbeweging. Theo Boshoff gaan vir hom binnekort aan sy hande hê. Dis 'n gevaarman Theo Boshoff as hierdie trein aan die rol kom van Maritzburg College. It looks momentum good. Op die voorvoet. Theo Boshoff wat losbreek. It's too strong. Theo Boshoff. He's too strong, this man. He's a shot put champion. 5 punte vir Maritzburg. Maritzburg College take the lead yet again. Weer eens nee Tsoko. Twee punte bygevoeg. Die vlaag skiet omhoog. 3 uit 3 vir Tsoko. Here, former Maritzburg College old boy, OC. The young man they call Cebo Dlamini, Big D, is out here supporting his former schoolmates. En Don du Toit se broer Luke in 2023 ook vir Maritzburg College die eerste span uitgedraf. Met die regtervoet. En die vlaag, die skiet die lug in. Nog 3 punte bygevoeg. Maritzburg College wat net daardie voortou so effens groter maak. Good, but I don't think it's educated enough to let him have that exit here. It should have come off a fly half or a fullback who are used to kicking all the time. Hoog gerank in die lyn staan. Diamantveld en word daar losgebreek deur Jaden de Klerk. Kry sy aangee weg. Nog 5 punte. En nou die krampe wat ook inskop. Vol met een doelskop uit die 3. En hierdie skop kan maak. Diamantveld sake gelyk maak hier in die Diamantstad. En met die regter voor die vlaag wat omhoog skiet. JG van Eerden voeg 2 punte by. Hier gaan 'n vinnige tikskopie kom, is presies wat Theo Boshoff wil hê. Hy is ook op soek na sy derde 3, Theo Boshoff. Barshou gespeel deur die hakker vandag. Nou, Diamantveld wat moet uithou op die verdediging. Maritzburg College goed vorentoe, kry die bal weg. Punte Maritzburg College. Indiphile Mlotshwa. Indiphile Mlotshwa vir Maritzburg College. Toy wil verseker dat hulle die volle 7 punte benut. Du Toit met die regtervoet. En vlaag weer in die lug. Uitneem, speel ook met 'n strafskop voordeel, 'n nuwe een. Nou die bal wat gaan uitkom, Ruben van der Linde, van Heerden sien die geleentheid en aan die bal afgeklap, steeds die voordeel wat gespeel word. Tlole. Thabo Tlole met bal in hand, Voorskool Diamantveld. Hierdie keer Meyering. Hy stamp 'n man af. Dis CJ Meyering. Ruben van der Linde wat sy agterlyn aan die gang wil kry. Clinton Brits. Dan uit daar na die oorkant toe, is 'n geleentheid. Is die linkervleuel Drian Jacobs. Geduldig gewag op die aanval, Hoërskool Diamantveld. En Drian Jacobs, boorling van Postmasburg, gaan afrond. Wave after wave, they kept coming. 2 uit 4. Nou vir JG van Heerden. Hierdie doelskop kan sake gelyk maak. Staan daar teen die advertensiebord aan die oorkant. JG van Heerden met die regtervoet. Dit lyk goed. Die vlaag skiet omhoog. Die skare vorentoe maak 'n verskil in hierdie Diamantveld span vandag. Om die loskram word daar beklei. Nou Diamantveld net kort vir die soveelste keer. Maritzburg College wat hulle keer hier gaan moet ken. Of is weer punte. Nou die man is oor, maar het hy hom afgekry? Kom ons kyk wat sê meneer Frans Van Odee, die skeidsregter. En dink hy gaan daar oor na die assistent aan die oorkant toe. Maar indien Diamantveld hier 5 punte kan kry, sal hulle die voortou neem weer eens. As you see there, patience and defense. Is he over? No. Well, there's a screen there. They should be looking into the screen right now. Ja, die drie word toegeken. Uitstekende werk. Deur Hoërskool Diamantveld neem die voortou in die 55ste minuut van hierdie kragmeting. Clinton Brits take it. JG van Heerden. Die generaal van Hoërskool Diamantveld met die regtervoet. Vla weer die lug in. Tyd behou die bal. Weer Du Toit wat gaan moet uithaal hier. Die voorspelers wat gebruik word. Daar loei die sirene ook nou. So dit is nou of nooit vir Maritzburg College. Hulle kan nie nou ophou nie. Is daar die bal gesteel? Die skeidsregter blaas sy fluitjie. Dis 'n strafskop vir die Diamonds.